Ons praat vanmorgen, met julle met, ja, die bruid van Christus, en ons gaan een hele reeks daarover praat, want dit is een baie belangrike ding wat ek voel die Heer in my hart gesit het om met hierdie gemeente te deel oor die bruid van Christus. Wie van julle het die afgelope tyd, ek dink het was nogals hierdie jaar, ek dink altyd was, die bruid van William en Kate, wie het dit gecheck? En dan was daar nog die bruiloffeest van Albert en Charlene, daai van Marokko, ne? Wie het dit gekyk? Nou weet jy, hulle sê dat hierdie bruiloffeeste van hierdie mense het soveel mense aangegryp, dat daar meer mense na die bruiloffeest gekyk het, as wat na die Olympiese Spele gekyk het. 2 miljard mense het na die trouwe gekyk. Dis 'n klompie mense, nê. Dis gefassineer mense met troues is. Nou, gelukkig toe een van die prinse, die prinsesse, of toe die prinsesse vir die prinse gesoen het, het nie een van hulle in 'n pad afhaan nou nie. Maar nou sal van julle dalk nog sê, nog nie. Alhoewel, maar weet julle wat, alhoewel daar die moderne troues anders te uitsien, as wat in die Bybel voorgekom het, was die trouwens in die Bybel anders te, en ons moet verstaan van wat die Bybel bedoel, van wat het anders in die Bybel was, as om te verstaan oor wat Jesus, God bedoel met die bruid en die bruidegom, soos wat hy dit in sy prentjie het. Nou, hoe dit gewerk het, is, 2 families het by mekaar gekom, en hulle was nogals jonk, dan was die kinders hier so by 19, 11, 12, dan kom hier die ouwers, pare by mekaar, en dan sê die een ouwe vir die ander ouwe, hoe, ek like jou, my seun like jou dogter, of vice versa, dan maak hulle ooreenkoms met mekaar, en sê, goed, hierdie 2 kinders van ons gaan trou met mekaar. Nou, imagine, jy, Lana raak nou 12 jaar oud, en ek gaan sien iemand, of iemand kom sien my en sê, hoe, ek wil, hey, my seun moet met jou dogter trou. Nou, kry die prentjie. En dan wat gebeur, dan maak hulle ooreenkoms van verloving, en die verloving is net soveel krachtig, soos wat die troue self is. Het jy hom? So, met ander woorde, daai meisiekie, alhoewel, en dit moet julle die prentjie nou kry, alhoewel sy dan weer terug is in die sorg van haar pa, is sy geklaar getroud met daai persoon. Tot die tydperk aangebreek het, op 'n sekere ouderdom, waar hierdie seun se pa en seun kom, en hierdie dogter met 'n bruiloffees kom haal, dan trou hulle, en dan is hulle getroud. Nou ons, laat ek nou maar eers so sê, kom ons lees hier saam, en dan gaan jy nou 'n prentjie kry. Openbaring 19, vers 5 tot 10 gaan ons lees. Is baie belangrik dat jy sal verstaan oor wie, want ek gaan vandag praat oor, wie is die bruid van Christus? Dat jy sal verstaan oor wie is die bruid van Christus? Hy sê daar so in Openbaring 19 vers 5, het jy hom? En een stem het uit die troon uitgegaan en gesê, prys onze God, al sy diensknegte en julle wat om vrees, klein en groot. En ek het iets gehoor soos die stem van een groot menigte en soos die geluid van baie waters en soos die geluid van sterk donderslag wat sê, halleluja, want die Heere God, die Almachtige, het die koningskap aanvaar. Laat ons bly wees en ons verheug en aan hom die heerlikheid gee, want die bruilof van die lam het gekom en sy vrou het haar gereed gemaak.
en aan haar is gegee om bekleed te wees met rein en blink fijn linne, want die fijn linne is die regverdige dade van die heiliges. Toe sê hy vir my, skryf, salig is die wat genooi is na die bruiloftsmaal van die lam, en hy sê vir my, dit is die waarachtige woorde van God. En ek het voor sy voete neergeval om hom te aanbid, maar hy het vir my gesê, Moenie, ek is een medediensknegt van jou en van jou broeders, wat die getuienis van Jesus het. Aanbid God, wat die getuienis van Jesus is die gees van die profesie. Tot sover, my tekstvers vandag is vers 7. Laat ons bly wees en verheug en aan hom die heerlikheid gee, want die bruilof van die lam het gekom en sy vrou het haar gereed gemaak. Nou mense, die kerk, die gemeente is die bruid. Maar ons het, is nog nie daar nie. Ons is in een verlovingstijdperk met die, die koning van die konings. Ons moet onszelf gereed maak en gereed hou, want die Bijbel sê, hy kom soos een dief in die nacht, hy kom ewe skielik, en as jy die story ken van die vijf, die tien maagde, vijf was wijs en vijf was dwaas, is daar die, dis wat gebeur het in daar die tyd, dan kom die bruidegom, as die bruidegom van ver af kom, dan kom hy in, en hy kom in daar die bruid, en hulle hou fees in die, in hulle, in die bruidse huis, want as die hele groot feest, die feest het vir 5 dagen gegaan, dit was nie hier trouwe nie, dit was daar sy trouwe, en die Bijbel sê, maak jou gereed, want jy is die bruid, hou jou gereed, want die bruidegom kom, en jy weet nie wanneer die bruidegom kom nie, maar as hy kom, dan moet jy gereed wees, dan moet jy so wees, dat hy jou sal ontvang. Nou wie is die bruid? Die bruid is diegene, wat uitverkoop is, deur die bruidskat. Diegene, wat uitverkoop is, deur die bruidskat. God het deel betaal, sodat ek en jy, deel kan wees van die bruid. Waarom, wat het hy betaal? Hy het betaal, wat sê die Bijbel daar so in Openbaring 19? Hy sê, dit is baie interessant, hy noem die bruidegom die lam. Hoekom noem hy dit om die lam? Want het was die lam wat geslag was. Dit was die lam wat geoffer was. So dat ek en jy vry kan wees. So die bruidskat wat betaal is, dat God homself sy seun gegee het, so dat hy die bloed gestort kan word, so dat ek en jy gekoop kan wees, om ingetrou kan wees. Met alle respect gesê, toe jy nog maar niks was nie, toe jy nog nie as 'n koninklike was nie, het die koning gekom, en het die bruidskat betaal, dier betaal, dit was die hoogste prijs wat nog ooit sal betaal was en nog betaal sal word, het hy betaal, sodat ek en jy koninklikes kan wees. Hy maak van jou een prinses, mans of vrouens, klein of groot, maak die saakie, kry jy die konsep, jy word dier gekoop, so dier, dit is jy kan nie daaraan dink hoe groot dit is nie, maar wat maak ons dan mee? Hoe lyk jy vandag, as God kom? Onthou, God kom nie vir armsalige, arm negatieve, swakke bruid nie. Hy kom nie met 'n tannie, met a, wat 'n haspek is nie, wat genegatief is, en wat heel tyd moan en grou nie. Hy kom vir 'n mooie vrou, wat opgestaan, en mooi sal lyk, want hy kom vir 'n mooi bruid, sê die Bybel. Maar hoekom lyk die kerk soos 'n vuil, armsalige vrou? Wat ons maak het. Niemand anders nie, nie die wêreld nie, nie die mense nie, jy maak het. Maar wat doen ons? Ons verwys se vingers dan, mis daai kerk is dit, en is dit, en is so, en is daai persoon, en stuur, hy maak so, sy maak so, en hulle doen so. Nee man, begin by jou. Jy is die bruid. Hou op vingers verwys, hou op aan jouself justify.
God kom nie vir mense wat hulle self verhoog nie. God kom vir 'n nederige vrou wat haarself sal onderwerp, wat homself sal onderwerp aan die gesag van die koning. Dink net 'n bietjie aan Esther. Maar nou dink ons kan God in God se saak, in God se bruilofs ooreenkoms kan ons baas speel. Nee man, klim af van jou toon. Sit God op die toon. Daar sal ons beginne sien wat hy vir ons gee. Wat weet jy wat sê hy daar so? Dis iemand wat geklee is met hierdie klere, suiwerde klere. Die Bybel sê dat ons geklee moet wees met geregtigheid. Maar as die lam na ons kyk, as die bruidegom na die bruid vandag kyk, wat sien hy? Sien hy 'n skoon en heilige bruid? Of sien hy 'n vuil bruid, wat se klere vuil is, wat afgeleef is, wat geskeur is, as gevolg van sondes, as gevolg van oneenigheid, as gevolg van al hierdie goed in die kerk? Dit moet uitgewis word. As ons God se eenheid, as ons God se koms wil verwag, moet hier goed uitgewerp word. Ons moet skoon wees en heilig wees. Want God kom vir heilige, Jesus kom vir heilige bruid. Maar hy kom met liefde. Wat weet julle wat? Hy is so lief vir sy bruid alreeds. Hy kan nie meer wag om sy bruid te kom haal, om jou te vat daar na die bruiloffees, sodat jy kan sit aan die tafel om saam fees te vier saam met hom nie. Weet julle wat? Iemand skryf nou eendag in die Facebook, ek verstaan dit nou. Hy sê grootste vyand wat ons het om onsself af te ons kom afbreek, is onsself. Ons bring baie keer goed oor onsself. Ons bring onenigheid in onsself. Ons bring oneer in onsself. Ons bring afguns in onsself. Ons bring hoogmoed in onsself. En ons moet dit neerlê voor die voete van die bruidegom, want hy het 'n dier prys betaal. En hy begin die prys op te eis. Hy begin hy sê prys wat hy betaal het, hy evalueer, en hy meet jou en my daaraan. Waar vind jy jouself, wanneer God jou begin meet? Lang genoeg het die bruid getal om kerk te speel, mense. Lang genoeg moet ons begin kom by die voete van die bruid, en ons moet begin leef. Lang genoeg speel ons kerk elke sondag, na sondag, na sondag, na jaar, na jaar. En jy dink jy is so wonderlik. Jy dink jy is so fantasties. Maar kyk waar die Heer jou meet. En daarin kan jy jouself evalueer. Nie oor wat die kerk vir jou sê nie. Nie oor wat mense vir jou doen nie. Maar waar God jou sit. Nie waar jy op jouself op 'n toon sit nie, maar waar God die bruid plaas. Want hy kom vir 'n bruid wat opreg is en regop sal staan en sal in alle eer, want hy kom nie vir 'n boemelaar nie. Hy kom vir 'n prinses. Maar nou vra die Here, wie is jou man? O kerk, wie is jou man? Weet jy wat sê Jesus? Vir die vrou by die put. Hy sê, jy het soveel mans, en die een wat jy het, is nie eens joune nie. Kerk, dis wat die Here vir ons vra, ons is soveel mans, en die een wat ons het, is nie eens ons nie, want ons het soveel afgode in ons lewens, soveel afgode, wat ons op hoog plaas, en daar tussenin sit ons God. God is moeg, om tweede man te speel. Hy is moeg om 'n skelmpie te wees. Hy wil die man wees. Maar die vraag is, wat gaan jy maak? Gaan jy aangaan soos jy aangaan? Jy is baie welkom, maar jy gaan het mis.
Jy gaan die bruilof mis. Want God soek 'n bruid wat opreg is. Wat die prys is duur betaal. Jy sien, lang genoeg het ons die bruid gekoppel aan hierdie goed. Die bruid is vuil. Dit is nie die bruid nie. Die bruid is negatief. Dit is nie die bruid nie. Die bruid is vol tradisies. Dit is nie die bruid vir wie hy gaan kom nie. Die bruid is kortsigtig en eie wys, dit is nie die bruid vir wie hy kom nie. Die bruid is selfsugtig. Dink net aan haarself, maar dit is nie die bruid vir wie Christus gaan kom nie. Baie van die bruid word beheers deur Jezebel gees, en weet julle wat is Jezebel gees? Het Jezebel gees is om oor als baas te wil speel, en baas te wil wees, en om oor allemaal te heers, en oor alles te regeer. Hy kom nie vir so'n bruid nie. Die bruid is ontrouw. Hy kom nie vir ontrouw vrou nie. Hy kom aan 'n vrou wat uitgekoop is, totaal en al, aan een, en sy naam is Jesus Christus. Niemand anders nie. Maak nie saak wat jy, wat sy verskoning jy het nie, maak nie saak wat jy jou afgod noem, want hoe wonderlik hy is nie, want as selfs een Jesus kan een afgod word, want as jy nie by die ware Jesus uitgekom het, wat vir jou die bloed gestort het nie, maar jy het by die kerkse Jesus van tradisies uitgekom, het jy nog nie by die Jesus uitgekom nie, mense. Hy kom. Glo my, hy kom. Die Bybel sê vir ons in Jesaja 54 vers 5. Hy wat jou gemaak het, is jou man. Sy naam is die Here, die Almagtige. Hy wat jou gemaak het, hy is jou man. En die Bybel sê ook vir ons, hy sê, jaloerse God, hy wil nie jou deel met ander nie. En as jy vandag jouself koppel aan Jesus Christus, is jy die bruid. Maar is jy die volmaakte bruid vir wie hy gaan kom? As jy nog nie by Jesus uitgekom het nie, is jy nie deel van die bruid nie, al kom jy hoeveel keer kerk toe, al doen jy wat, al lees jy die Bybel van voor tot achter en van achter tot voor, al bid jy 30 keer op 'n dag, as jy nie by Jesus uitgekom het nie, as Jesus se bloed wat die losprys is, die bruidskat nie vir jou uitgekoop het nie, behoort jy nie aan hom nie, klaar, kom ons maar klaar met kerkspeel, wat God kan nie vir ons gee, hy kan nie vir ons in oorvloed gee, en met ons deel, wat hy nodig het, he. Want ons is baie keer, nie daar nie, ons is nie uitgekoop, as bruid vir hom nie, nou wonder ons baie keer, hoekom kom ons tekort in die kerk, hoekom kom ons tekort in ons persoonlike lewens, hoekom is daar nie so genoeg van God in my lewe nie, kom ek sê vir jou, want God deel hom nie met niks en niemand nie, en daarom produseer ons een valse God in ons lewens, so dat ek godsdienstig kan lyk, en kan lyk soos die bruid. Kom ek sê vir julle, na hierdie troues van William en Kate en
wie sê ander nou? Charlene en so wat. Dink jylle, daar's mense wat hulle hokke nagemaak het, op hulle trouwens. Is hulle Kate of Charlene? Nee. As jy nie daai die naam dra nie, al maak jy hoe na, is jy dit nie. Nooit sal jy Kate kan wees nie. Nooit sal jy Charlene kan wees nie. Daarom kan ons nie ons verhouding met God en verhouding met ons bynig om namaak nie. Ons moet die ware God in ons levens leer ken en hê. Daar kom 'n dag en glo my, ek gaan nie sê dit is so naby, so ver nie, maar in my hart wil ek het met julle deel om vir julle te sê, daar kom een dag, en is nie ver nie, dat ons bruidegom gaan kom, is jy gereed, om die bruidegom te ontvang. Jy wat deel is van die bruid, wat een groot voorreg is het nie, om as kerk, die genade, die liefde, die grootheid, dit wat hy vir ons betaal het, deel te kan wees van die bruid. Deel te kan wees aan die goddelike openbarings, deel kan wees aan dit wat in die hemel is, wat weet jy, omdat hy al reeds gekoop het, behoort alles wat in die hemel en op die aarde is, aan wie? Aan julle. Wat sê die Bybel en die Efesiërs? Alles wat in die hemel en op die aarde is, die seëninge en alles daarby, behoort aan julle, want julle is in Christus uitgekoop. So, jy is gekoop deur die bloed van die lam, jy as 'n bruid, jy is uitgekoop, en daarom is jy, het jy, maar jy het nie, want is jy nie besig om te deel nie? Het jy nie, omdat jy nie weet hoe om te vra nie, wat jy is te skaam om te vra, wat jy behoort nie? Het jy nie, wat jy weet nie, om in die koning, in die voorhoffe van die koning in te gaan nie? Jy verstaan nie die ooreenkoms, wat daar was, tussen hierdie families nie, wat die ooreenkomst van jy families is, dat as jy swaar kry, en omdat ek met jou dochter kontak het, waarmee seun met jou gaan trou, gee ons vir julle, so dat julle kan produseer, so dat julle vooruit kan gaan, want ons staan in ooreenkomst met julle. En dis wat God met ons het, hy het 'n ruiltransaksie, deur die bloed van Jesus bewerkstellig, hy het gesê, ek gee vir julle, julle is vry, julle is losverkoop, julle het krag, julle het genade, julle het al mag, want ek kom in 'n ruiltransaksie, terwyl julle nog nie het nie, want ons staan in 'n verlovingsverhouding met julle, en daarom, alles wat julle in my naam vra, sal julle ontvang, hoekom, want ons staan in 'n ruiltransaksie van verloving, maar jy het nie, want ons is nie in die verhouding, in die heil verhouding nie. En die Heere sê, dis tyd, dat die bruid van die lam, sal opstaan, en sal beginne beweeg. Dis tyd, dat die bruid van die lam, sal beginne vat, wat daar is. Dis tyd, dat die bruid van die lam, sal beginne, of sal gereed kry, het jy gesien wat sê die Bybel daar? Dis die bruid wat gereed was. Dis tyd, ons is nou tyd om ons gereed te kry, om ons die regte klere aan te trek. Het jy gesien wat se klere is dit? Dit is nie goedkoop klere nie. Dit is blink, fyn linne. Fyn linne. Weet julle, daai fyn linne, dis ek kom dit so beklem toon, was 'n geweldige deel materiaal vir daai tyd. En hy sê, hierdie bruid, is met fyn linne uitgekleed. Deel is sy aangetrek. Maar hoe lyk jy vanmôre? Bruid van God. Hoe lyk jy? As God, as Jesus Christus vandag na jou kyk, hoe lyk jy? Hoe lyk ek?
kan ons sê, die ons dade wat ons doen, die voorbereiding, want hy sê, dat hierdie bruid geregverdig ook is, deur die dade van die heiliges, die regverdige dade van die heiliges, kan ons sê, dat die bruid van Christus, die regverdige dade doen, soos wat in die Bybel bedoel is. Waar staan jy? Waar staan ek? As God vandag na ons kyk, as Jesus na jou kyk vanmorgen, as die bruid, wat sien hy? Een afgeleefde ou tannie. Sorry, ek bedoel nou nie die oude domme. Maar iemand wat nie versorg is nie, iemand wat nie aantreklik is vir ons koning he. Of sien hy vanmorgen een bruid wat uitgekoop is, mooi, omdat sy reg aangetrek is, reg in make-up is, die regte houding het, omdat sy weet wie sy is, dat sy weet, sy behoort. Waar is jy vanmorgen? Is jy gereed om saam met hom te gaan? Wie van julle is gereed om te sê, ek is die bruidegom vandag? Om te sê, ek wil, en ek gaan saam met die, as die bruidegom kom, is ek gereed. As jy nie vanmorgen gereed is nie, is dit die tyd om gereed te maak. Die Gees van God sê vanmorgen, as jy nie gereed is nie, as jy nie seker is waar jy jouself bevind nie, as jy vuil is en jy is beklaansbaardig, is jy vanmorgen op die plek om te sê, ek moet gereed word, want anders gaan ek hier saam mee. As jy vanoggend hier so iemand is wat sê, ek is nie gereed nie, kan jy oog sluit vanmorgen. Maak die saak wie jy is nie. As jy vanmorgen sê, ek is nie gereed nie. Ek is nie op die plek waar ek moet wees nie. Here, baie dankie dat ons die bruid van Christus kan wees. Baie dankie, Here, dat ons vanmorgen kan sê, ons is uitgekoop, losgekoop deur die bloed van die lam. En ja, Here, ons wag op die bruidegom. Ons wag op die koms van Jesus Christus. Maar terwyl ons hierso op aarde is as in verloof aan die bruidegom, leef ons met hierdie verwagting, maar leef ons ook om ander te vertel en uit te leef, sodat hulle ook deel kan word van die bruid van Jesus Christus. Heer, ek wil vir elkeen bid, dat die Gees van God ons harte so sal in besit neem, dat daar nie plek sal wees vir ander afgode in ons lewens nie, dat daar nie plek sal wees vir ander mans nie, maar dat die ons man sal wees, dat die gemeente uitgekoop, losgekoop, vrygemaak sal wees, deur die bloed van die lam, gesuiwer en geheilig, dat daar geen houvas van die vijand op hierdie gemeente sal wees nie. Dat ons voor u skoon kan staan. En ek dank u daarvoor, in Jesus Christus naam. Amen.